Is julle gereed vir nog 'n ronde van Raai die Dorp speletjie? In hierdie ronde moet jy die Suid-Afrikaanse dorpie raai deur net na prentjies te kyk. Jy het 8 sekondes per vraag en daar is 12 vrae. Pringle Bay is 'n vakansiedorpie aan die ooste kant van die ingang na False Bay in die Wes-Kaap. Rietfontein is 'n dorp in die Noord-Kaap en 'n grenspos tussen Suid-Afrika en Namibië. Daar is verskeie panne in die omgewing soos hakskeenpan, uitsakpan en koppieskraalpan. Groot Brakrivier is 'n kusdorpie in die Mosselbaai munisipaliteit in die Wes-Kaap. Dit is 'n historiese dorpie wat om die strandmeer van die Groot Brakrivier gebou is. Matjiesfontein is 'n dorp in die hartjie van die Groot Karoo in die Wes-Kaap provinsie. Die dorp het sy naam te danke aan 'n gras wat maatjiesgoed genoem word. Maatjiesgoed word hier gevind en gebruik om maatjies te vleg. Queenstown. Die dorp se naam is amptelik in 2016 na Komani verander. Die dorp lê in die Oos-Kaap en het 'n unieke seshoekige uitleg. Ladybrand is 'n dorp in die Vrystaat provinsie. Die dorp is geleë aan die voet van die Platberg naby die grens met Lesotho. Kleinmond is 'n kusdorp in die Wes-Kaap se Oeverbergstreek. Shelly Beach. Dis 'n ontspanne kusdorpie tussen Margate en Port Shepstone, bekend vir sy idilliese strande. Hartbeesfontein is 'n dorpie in die noordwes van Suid-Afrika. Die dorp is sowat 30 km noordwes van Klerksdorp. Leeudoringstad is 'n dorp naby Wolmaranstad in die Noordwes, op die treinspoor tussen Kaapstad en Johannesburg. 'n Reuseontploffing het in 1932 daar plaasgevind toe 'n trein wat sowat 1200 ton dinamiet vervoer het, ontplof het. Witsand is 'n pragtige vakansiedorp op die tuinroete in die Wes-Kaap provinsie. Die dorpie is geleë aan die monding van die Breede Rivier en word gekenmerk deur sy wit sandstrande. Loeriesfontein is geleë in die Noord-Kaap naby Calvinia. Hier kan jy die Fred Turner Museum, ook bekend as die Windpomp Museum, besoek. Dankie dat jy saam gespeel het. En as jy kans sien vir nog 'n ronde, klik op die volgende video.